Ek het hierdie jaar vir die eerste keer saam met Aiden Glass gesing, my gitarist, en ons het half besluit ons wil nie net Afrikaans sing en ons wil ook nie net Engels sing nie. Ons wil bietjie die twee meng, want dit is nie net 'n Afrikaanse verhoog nie. Dit is maar rustige musiek en ek wil nie die mense wegblaas nie, maar ook nie aan die slaap maak nie. En ek het geveg vir 'n droom, geveg vir wat ek glo, geveg vir hierdie land wat brand. You're gonna run away from this storm. You'll be ashamed forever and ever. You're gonna come and lay it all down. My inspirasie kom van Matthew Mole af, want hy het net so vinnig ontplof in Suid-Afrika. Hy het in 2 jaar sy naam baie groot gemaak en hy's 'n goeie voorbeeld. Ek is bevoorreg om een van die nuutste opkomende sangers te ken. En ek wil hom graag nooi om bietjie saam met my te kom sing. Hy het nou gesing ook. Sy naam is Zander Goosen. Want hom so en vind hierdie snare. Ek is verlief op die keer. Ek hoop regtig om terug te kom volgende jaar in die bos toe. Ek sal dit baie geniet en waardeer om terug te wees. En ek dink in die groter prent, as ons dalk eendag op die hoofverhoog kan gaan speel, sal dit amazing wees. Dit sal baie goed wees. Ek het Louis van Rensburg se Voshaar Nooi saam met Zander gesing, wat lekker was om weer 'n bietjie te harmoniseer. Vir hierdie einste Voshaar Nooi. Goed. Nee. Beter. Nee, in die bos.